Dis 'n kragtige, tasbare teenwoordigheid van U vanmôre. Here, ek wil vanmôre bid dat die Heilige Gees van hart tot hart sal beweeg en dat God vanmôre 'n wonderwerk sal kom doen. Here, ek wil bid vanmôre soos Paulus gebid het, verligte oë van ons verstand, dat ons kan sien. Here God, in hierdie uur het ons nodig om te kan sien. En Here, my gebed is vanmôre dat ons hierdie gemeente, Suid-Afrika, elke gelowige in hierdie uur sal begin sien. Kan dorste rebenda, Here Jesus, ons prys U vanmôre. Ons bring eer en lof aan Jesus Christus, die Seun van 'n ewige God. Ek wil bid vanmôre, Here, dat hierdie woord sy snelle loop sal hê en dat hierdie woord in die hart van die mens sal penetreer en dat God vanmôre in 'n opgestane, verheerlikte liggaam aan elkeen geopenbaar sal word. Halleluja. Here, ek wil vanmôre bid vir die salwing om elke juk te kom breek in Jesus naam. Here, ek dank U vanmôre vir die voorreg om agter die ou ruwe kruis te kan staan en die woorde van my God te spreek, die genade onverdiend wat ek ontvang het en ek eer U daarvoor. Bind ons vanmôre met Golgotha's liefde. En die kinders van die Here sê amen en amen. Neem die sitplekke vir my asseblief, baie dankie. Ons gee aan die Here al die eer en die lof en die prys vir die voorreg wat die Here vir my en my vrou gegee het om vanmôre die tafel van die Here te kan bedien, as ook die woord van God. Ek is baie dankbaar dat ek vanmôre saam met jou kan wees. Halleluja. Is jy bly om hier te wees vanmôre? Draai om na iemand toe sê en sê vir die persoon, God is hier in hierdie plek vanmôre. Kind van die Here, ek wil vanmôre, en ek wil dit vanmôre met liefde vir elkeen sê, ek is nie vanmôre in hierdie tabernakel op hierdie kansel om aan julle 'n boodskap te bring wat julle gaan oorlag nie. Ek is nie vanmôre hier om 'n boodskap te bedien wat jou dalk goed gaan laat voel nie. Maar ek is vanmôre op die kansel om vir jou te kan sê, so spreek die Here. En ek wil vanmôre jou 'n guns vra. Julle almal het ons wonderlike breins en verstand, is dit nie waar nie? En ek wil vanmôre vir julle vra om elke stukkie boodskap wat julle ooit oor die kruis van Jesus gehoor het, te neem en in julle geestelike spens in die blik te gaan sit en dit toe te sluit vir 'n oomblik. En ek wil hê julle moet vanmôre maak asof dit die heel eerste keer is wat julle hierdie boodskap hoor. Want ek wil nie vanmôre hier staan en uit gewoonte met julle praat nie. Ek wil nie vanmôre hier kom met 'n boodskap en net tyd verdryf en dat ons kan huis toe gaan en vir mense kan sê, ons was darma op Paasfees in die kerk gewees nie. Ek wil hê julle moet vanmôre 'n nuwe ervaring en 'n nuwe ondervinding met die woord van die Here hê. Kan ek amen kry? Wie van julle is gereed om 'n nuwe woord en 'n nuwe ervaring uit die hand van die Here te ontvang vanmôre? Halleluja. Ek is opgewonde oor die boodskap van die kruis. Ek is so bly. Prof JP, ek het vir my vrou daar gestaan terwyl ons sing, toe sê ek vir hom, daar gaan hy, nou preek hy my boodskap van vanoggend. En hy lees die een skrif en dis asof dit nie genoeg is, hy moes hy na die tweede een toe ook gaan. En ek wil net vanmôre vir jou sê dat hierdie woord wat ek aan jou gaan bedien is bevestig, want ek het God gevra om hierdie woord vir my te bevestig vir hierdie uur. Ek glo uit die mond van 2 of 3 getuie sal elke saak vasstaan. Amen, ek glo dit met my hele hart. So ek weet dat ek weet vanmôre se woord uit die hart van God uit, wat ek al van gister af, nee, van laasweek af al, meer 'n stryd in my binneste het. Ek weet nie, my vrou sê gisterand vir my, is jy reg? Ek sê, ek weet nie.
Sy sê, wat bedoel jy, jy weet nie? Ek sê, ek weet nie om hierdie boodskap te bedien nie. En sy het my maar gelos, ons het gesien, ek weet nou regtig nie. En vanmorgen het sy haar hand op my geleen, sy het vir my gebid en ek weet, dat die Here vanmorgen die boodskap sal gee, soos God dit wil oordra aan elke hart vanmorgen. Ek wil 'n paar oomblikke met jou praat vanmorgen, en as dit nou 'n paar ure is, wie van julle is voorbereid vir 'n paar ure, wie van julle het geweet, ek gaan vanmorgen bedien. Ok, is 'n paar wat het geweet het, so dan weet jy, my paar minute verander in 'n paar uur. Pastoor Leslie herinner my gereeld, ek lieg baie. En ek wil vanmorgen regtig haastig wees met die woord van die Here, want die volk van die Here moes die Pasga haastig eet, as 'n teken van ons gaan uit hierdie binding en bindinge haastig uitbeweeg. Maar ek wil by die woord van die Here 'n paar oomblikke stil staan en ek wil die woord van die Here met elkeen van ons deel. Hierdie boodskap maak my opgewonde, want dit sluit 'n geweldige ewigheid in. En ek wil vra dat jy jou Bybel sal blaai na 1 Korintiërs die eerste hoofstuk. Ekskuus, en ek lees vanaf vers 18. Vanaf vers 18. En dan gaan ek na Johannes 20 toe beweeg. As dit Johannes 20 is, as dit nie 19 is nie. Ek dink weer is 19. Is allemaal by 1 Korintiërs die eerste hoofstuk. Ek lees vanaf vers 17. Want Christus het my nie gestuur om te doop nie. En dit beteken nie dat ons nie mense moet doop nie. Paulus praat hier van homself. Hy sê maar om die evangelie te verkondig, nie met wysheid van woorde nie, sodat die kruis van Christus nie verydel mag word nie. Hierdie is seker een van die grootste aanbevelings, leerstellings, vereistes van 'n prediker, dat hy nooit met menslike wysheid en woorde die evangelie sal verkondig nie, want deur dit te doen sal jy die kruis van die Here Jesus verydel. Dan sê die apostel, want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Halleluja! Kan ons die Here hande klap gee vir hierdie wonderlike boere. Prys die Here. Dis die krag van God vir ons wat glo. En dan wil ek vanmorgen begin met my boodskap, en ek wil hê jy moet saam met my lees die laaste kruiswoorde van Jesus, want dis waaroor die boodskap vanmorgen gaan. En ek gaan vanmorgen dinge sê wat jy dalk weet, as jy die afgelope paar maande na my geluister het, dan sou jy hierdie woorde al gehoor het, maar vir die van julle wat het nog nie gehoor het nie, gaan julle vanmorgen die eerste keer dit hoor. Maar ek wil jou weer vra, maak asof dit is die eerste keer dat jy dit hoor, en ek wil jy moet saam met my opgewonde raak oor hierdie paar laaste kruiswoorde van Jesus Christus. Johannes die 19de hoofstuk, die 30ste vers. En toe Jesus die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring. En hy het sy hoof gebuig en die Gees gegee. Hy is die laaste woorde uit die mond van Jesus, dit is volbring. En hy het sy hoof gebuig in aanbidding en hy die Gees gegee. Ag, ons Afrikaners moet tog so versigtig wees wanneer ons praat en ons sê die kar het die Gees gegee. Ons moet
hierdie paar woorde, dit is volbring. Toe Jesus Christus daardie woorde uiter, en ek gaan baie in 'n metaforiese taal met jou praat vanmôre. En ek wil jy moet verstaan wat ek sê. Toe Jesus Christus daardie woorde uiter, en hy sê, dit is volbring. En hy buig sy hoof in aanbidding, en in aanbidding soos hy die Gees ontvang het in die doopwater deur in aanbidding op te staan, uit die doopwater so het hy ook in aanbidding op die kruis sy Gees aan sy Vader teruggegee. Toe hy daardie woorde uiter, het daar 'n proses in die hemel begin. Het God die Vader 'n proses in die hemele aangeskakel. En ek wil vanmôre vir jou sê, kind van die Here, niemand kan hierdie proses keer nie. En ek gaan nou 'n paar gewaagde dinge sê, maar ek moet dit sê, dat jy kan verstaan wat daardie woorde, dit is volbring beteken. Ek gaan vanmôre vir jou sê, dat selfs nie God die Vader, nadat hy daardie proses begin het, toe hy daardie proses aangeskakel het in die hemele, en Jesus uitroep, dit is volbring, nie is God die Vader, kan hierdie proses wat begin het, stop of keer of laat omdraai nie. Die rede daarvoor is, hy is die engineer, hy is die outeur, hy is die beplanner, hy is die een wat hierdie proses geskryf het, en hy het homself daartoe verbind om nooit hierdie proses weer te keer nie. Die tweede ding wat ek wil sê vanmôre is dat selfs Jesus nie hierdie proses wat aangeskakel was, kan keer nie. Hy kan dit nie keer nie. En jy sal my sê, hoekom kan hy dit nie keer nie? Want hy is die hoof onderwerp, die sentrale rede van hierdie proses. Dis vanweë hom dat hierdie proses aangeskakel was. En kind van die Here, ek wil vir jou vanmôre sê dat selfs die Heilige Gees nie hierdie proses kan keer nie. Nie eens hy kan dit stop nie, want hy is die seël en die onderpand van hierdie proses. Halleluja. En dan wil ek ook sê, net gewees 'n bietjie sluk. Dan wil ek ook sê, kind van die Here, dat geen mens op aarde hierdie proses kan keer nie. Want die mens is die produk van hierdie proses. Ek wil jy moet mooi luister vanmôre. Die mens is die produk van hierdie proses. Toe God hierdie proses aangeskakel het, en die Seun daardie woorde geuiter het, en die Heilige Gees saamgewerk het, en hom aan die kruis sonder smet geoffer het, aan 'n lewende God, het God die Vader hierdie proses begin, en ek en jy wat vanmôre hier is die produk van daardie proses. Halleluja. En as jy weet dat jy 'n produk is van hierdie proses, gee die Here 'n groot handeklap op. Halleluja! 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 Halleluja!
Vader kan dit nie keer nie. Jesus die Seun glo ek nie, wil dit keer nie. En die Heilige Gees is die seël en die onderpand. En ek is die produk van hierdie proses. Elke proses op aarde, elke chemiese ingenieur sal vir jou sê, as daar 'n chemiese proses begin, sal daar op die einde van die dag 'n produk verskyn. En ek wil vanmôre vir jou sê, dat hierdie proses is 'n wonderlike proses. Omdat ek 'n produk is daarvan. Maar ek wil nog iets sê. Nie Satan, nie die gevalle engele, nie die demone in die put van die hel, nie die engele wat in kettinge bewaar gehou word vir die oordeelsdag, nie elke demoon in die lug kan hierdie proses keer nie, al wil hulle bitter graag dit doen. Want jy sien, hulle is ook deel van hierdie proses. Hulle is die slagoffers van hierdie proses. Halleluja. Hulle is die slagoffers. Hulle is die wat die prys gaan betaal. Hulle is die slagoffers. En ek voel nie jammer vir hulle daaroor nie. Ek het ook nie empatie met hulle daaroor nie. Want as hierdie man, hierdie Lucifer, nie gaan doen het, wat hy gaan doen het in die tuin van Eden nie, dan sou hierdie proses nie nodig gewees het nie. Maar omdat hy gaan doen het, wat hy nie moes doen nie, het God hierdie proses beplan, en hy het gewag op 'n dag en 'n tyd en 'n uur, 3 uur die middag, toe die donkerte klaar was, en Jesus opkyk en sê, dit is volbring, het God hierdie proses aan die gang gesit. En ek wil vanmôre vir jou sê, dit is volbring, het 'n paar dinge in ons lewe veroorsaak. En ek gaan nou dinge noem wat jy uit jou kop uit ken, maar ek wil dit net weer jou herinner daaraan. Dat toe Jesus Christus sê, dit is volbring, het hierdie proses begin, en in hierdie proses is daar sekere elemente wat vervat is in hierdie proses, om op die einde van die dag 'n volmaakte jou te kry. 'n volmaakte jou. Ek dank God vir die woorde, dit is volbring. Toe Jesus daardie woorde uiter, is al die Ou Testamentiese profesieë met betrekking tot Jesus Christus vervul. Toe Jesus daardie woorde uiter, is al die eskatologiese profesieë aangaande Jesus, aangaande jou en aangaande die Heilige Gees in aksie gebring. Daar is sekere profesieë aangaande Jesus, halleluja, waarvan ek en jy niks kon weet en kon geweet het, was dit nie vir die apostel Paulus wat dit aan ons geopenbaar het nie. En kind van die Here, nadat Jesus daardie asem uitgeblaas het, hy die laaste eer aan God die Vader gebring het, die laaste werk gedoen het, om sy hoof te buig en die Gees oor te gee, is daar 'n proses geactiveer. Jesaja 53, kom maar kom kyk, ek het dit geskryf, is vervul. In hierdie proses het God 'n Ou Testament
in Jeremia 32 vanaf vers 38 tot 41 geactiveer. Ons noem dit die nuwe verbond. Halleluja! Waar God een hart en een weg vir ek en jou sal gee. Kan ek amen kry? Halleluja! Daardie oomblik is daardie profesie geactiveer. En ek wil vanmôre iets sê voor ek dit vergeet. Dan gaan ek dit later weer sê. Maar ek wil hê jy moet weet dat hierdie proses kan nie ophou nie. Dit is 'n ewige proses. Nothing can stop it. Amen. Hierdie proses hou vir my en vir jou wonderlike dinge in. Daardie oomblik toe Jesus sê, dit is volbring, het God die allerheiligste plek van allerheiligste plekke oopgemaak vir my en vir jou om te kan inbeweeg en met die heilige van allerheiligste gesprekke mee te kan voer. Halleluja! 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 Prys die Here. Ek wil vir jou sê daardie proses het die opstanding en die dood bekragtig. Daardie proses het die kerk laat gebore word. Die kerk wat 'n verborgenheid was. Die kerk wat nie in die ou verbond genoem word nie. Die kerk wat niemand van geweet het nie. Die kerk wat niemand eers geweet het gaan bestaan nie. Toe Jesus daardie woorde uiter, dit is volbring, toe het God 'n liggaam geactiveer wat hy in 'n eenheid gaan bring en hy doop met een gees en met een gees deurdronge gaan maak en hulle tot een liggaam deur God uit God en omrede van Jesus laat gebore word. Halleluja! Ons gee die Here eer vanmôre. Prys God in die hemel. Halleluja! Kind van die Here, hierdie proses het my en jou in 'n posisie laat kom wat ons nog nooit in kon gedroom het om te wees nie. Nie net dit dat ek en jy in die heiligdomme van God kan instap nie. Weet jy wat 'n voorreg is dit? Ek kyk gisteraand na daai profesie in Sagaria en ek kyk in Hebreërs en ek ondersoek die woord en ek hoor God sê nog eenmaal sal ek die aarde en nie net die aarde nie, maar ook die hemel laat bewe en sidder. En as God my ooit weer 'n kans gee om te bedien, sal ek daai woord bedien. Maar ek wil jy moet vanmôre hoor, nie net kan ek en jy deur hierdie proses wat God aangeskakel het in sy direkte teenwoordigheid instap nie. Nie net het ons daardie voorreg, eers 'n sondaar, eers 'n moordenaar, eers 'n onheilige stuk drek wat eintlik die hel verdien, maar hierdie woorde, dit is volbring, het my posisie verander vir ewig en vir altyd. Halleluja! Nou is ek nie meer 'n sondaar en 'n verloorder nie. Ek is nou uit God gebore. Ek is 'n seun van die Almagtige. God het daardie wette aan die brand gesteek en my en jou. Halleluja! Dit is ongelooflik kind van die Here. Hey man, as jy maar net weet wat daai woorde beteken, dit is volbring. Amen. Maar nie dit nie. Weet jy wat, ek het so baie ding om te praat, as ek die hele dag hier so staan en praat, sal ons nie by die berg uitkom nie. En ek en pastoor Derek het 'n afspraak. Nou moenie worry nie, julle sal net sien hoe lyk as hy terugkom. Nie net dit ons hierdie wonderlike voorreg nie, maar ek wil vanmôre vir jou sê dat ek en jy wat
vanmôre hier sit, het nie net die voorreg om na die troon toe te gaan nie, Johan, maar ons het die voorreg om die drie eenheid en die volheid van die Godheid in ons liggame te kan hê en ons as 'n tempel van die Here te kan maak op hierdie aarde. Halleluja! Nou bly die Here nie meer in hierdie gebou nie. Hy bly nou in my. Halleluja! Prys die Here! Ek is nou 'n tempel van die Here, prys sy wonderlike naam. Halleluja! En weet jy wat het hierdie proses veroorsaak? Dat ek en jy konings en priesters sal wees. Halleluja! Toe die boek van Openbaring begin kwoteer vanmôre, toe sê ek, daar sê, daar gaan my boodskap. Maar ek wil jy met vanmôre weet, hierdie proses het iets aangeskakel, wat niemand geweet het nie. Ek wil jy met vanmôre besef, en as hierdie gemeente dit net maar wil besef, as die liggaam van die Here in Suid-Afrika dit maar net wil besef, dat jy is nie 'n siekerige, beklaanswaardige, swakkeling nie. Weet jy wie is jy, man? Hierdie proses het veroorsaak dat jy 'n koning en 'n priester van God geword het. Halleluja. Johan, al sê jou liggaam vir jou, jy sal in toestand wat vanmôre vir jou sê, jy is 'n koning, jy is 'n priester, jy is gesetel in hemelse plekke. Halleluja! Want dis wat hierdie proses vir my en jou gewerk het. Ek en jy is hierdie produk. Ons is konings. Oraka salamanda. Halleluja. Maar kind van die Here, nou wil ek ook vir jou sê, dat hierdie proses is onomkeerbaar. Kan nie gekeer word in my en jou lewe nie. Nooit nie. Niemand kan dit stop nie. Nie as jy nie. Vra my, ek het al probeer. Ek het al gesê, ja, verder. Nou genoeg gehad. Genoeg van hierdie kerke, genoeg van al die goede, genoeg van alles wat werk. En dan begin hierdie proses so warm in my word soos in Jeremia. Weet as 'n stoompyp warm word, word hy warm. Ek weet nie of julle weet wat vir oorverhitte stoom nie. 'n Stoom wat jy nie kan sien en jy voel hom. Dan word dit so warm hier binne in my. Dan sien jy nie binne in my. Jy is 'n gesalfde van die Here. Daar is nie 'n omkeer nie, ek het 'n proses begin wat ek nie meer gaan ophou nie. Elia, al sit jy onder die besembos, ek gaan jou daar kom uithaal. Halleluja. Al kruip jy weg, Elia, gaan jou kom uithaal. My werk is nie klaar nie, Elia, gaan jou kom uithaal. Want ek het 'n proses in jou lewe begin wat nie sal ophou nie. En ek wil vanmôre vir elke kind van God in hierdie tabernakel sê, God het 'n proses in jou lewe begin. As jy dit wil aanhou toelaat, sal hy dit nooit ophou doen in jou lewe nie. Hy sal jou dag na dag na dag na dag verander, want Jesus het gesê dit is volbring en God kan nie lieg nie. Baie mense sê vir my, God kan nie gebind word nie, ek stem nie saam nie. Stem nie met dit saam nie. Ek het jou nou geskok, hè? Want jy het nou gedink, God is almagtig en niks kan hom vashou nie. Hierdie proses hou hom vas. Hy kan nie omkeer nie. Hy kan nie omdraai nie. Daar is bloed op die hemelse altaar. Halleluja. En daai bloed spreek van bloed. Dat is die bloed van Abel. En solang daar die
verwoestende uitwerking. Hierdie proses het 'n verwoestende uitwerking. Ongelukkig moes God daardie, wat ek nou met jou gaan deel, ook deel maak van die proses. Anders sou hy nie Satan en die engele in die hande kon kry nie. Hy moes hierdie proses, hierdie deel ook byvoeg. En ek gaan nou net vir julle lees, hoef nie so te blaai nie, maar ek wil net vir julle lees. Ek het nou vir jou gesê dat Satan kan dit nie keer nie, demone kan dit nie keer nie, die antichrist kan dit nie keer nie, die valse profete kan dit nie keer nie. Niemand kan dit keer nie. Want hier kom 'n ding. Hierdie mense wat ek laaste genoem het, hierdie groep, die duiwels, demone, gevalle engele, godlonaars, sondaars, lou Christene, teruggevalle Christene, sondaar Christene, ateïste, humaniste, communiste. Hulle is ongelukkig deel van ook hierdie proses. En hierdie proses van hulle na 'n plek te vat, waar die Bybel sê in Openbaring 14 vers 11, dat die rook van hulle pyniging sal opgaan tot in alle ewigheid. Maar ek wil vir jou lees, wat is die uiteinde van hierdie proses? Ek wil net hê jy moet weet dat jou koningskap nie ophou as jy sterf nie. God is besig om jou voor te berei om saam met Christus op sy troon te sit. Wie van julle weet dit? Amen. Ons sal saam met Jesus regeer vir ewig. Amen. Is dit waar? Hy het gesê, oor weinig was jy getrou, oor vele sal ek jou aanstel. En ek wil begin afsluit vanmôre, en ek wil vir jou vertel dat hierdie proses sluit, dank God. Het jy al gehoor die woorde wat die Here sê, my kom die wraak toespreek die Here, Here. Nou wil ek vanmôre sê, dank God. Nou kan hy wraak uitoefen. Daardie Satan en demone wat jou lewe 'n hel gemaak het, wat jou probeer om jou te vermoor het, was dan God ook deel van hierdie proses en hulle einde is die volgende. En die Bybel leer my in Openbaring 20 en ek lees vers 10 en die duiwel wat hulle verlei het, is in die poel van vuur en swavel gewerp, waar die dier en die valse profeet is, en hulle sal dag en nag gepynig word tot in alle ewigheid. Kan ek 'n halleluja kry? Halleluja! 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 Al die pyn, al die lyding, al die versoeking, elke keer wanneer jy geval het, God gaan hom wraak oor hierdie dinge, hy gaan hom wreek oor hierdie valse leraars, hy gaan hom wreek oor hierdie valse profete, hy gaan hom wreek oor hierdie valse dier, hy gaan hom wreek oor hierdie Satan en sy engele en sy demone. Daar wag 'n ewige helse vuur vir hulle en ek dank God daarvoor. Maar dan is daar iets wat my pla. Ek het eendag met Jesus gesels en hy het vir my gesê, Pieter, die hel is nie vir jou gemaak nie. Die hel is gemaak vir die duiwel en sy engele. Wie van julle het al so 'n gesprek met die Here gehad? Nog niemand nie? Het julle nog nooit gelees in die Bybel? O, nog nie, dat hy moes met jou gepraat. O, het julle nog gedink ek was by hom, want tee, lys, gesels so.
net vir my dit gesê. Hy het my gesê, die hel is nie vir julle ons gemaak nie. Daarom was die kruis daar. Daarom was die woord dat dit is volbring. Sodat almal kan inkom. Almal kan huis toe kom. Almal kan nog deel word van hierdie onomkeerbare plan van 'n almagtige God. Ek lees vir jou 'n gedeelte uit Openbaring. En ek het 'n groot wit troon gesien en hom wat daarop sit, voor wie die aangesig van die aarde en die hemel weggevlug het. En daar is geen plek vir hulle gevind nie. En ek het die dode klein en groot voor God sien staan en die boek is geopen en 'n ander boek, die boek van die lewe is geopen en daar die dode geoordeel wat volgens in die boeke geskryf was volgens hulle werke. Nou kom ek gaan vir jou gou sê wat is hierdie boeke wat oopgemaak word. Kan ek vir jou sê wat is hierdie boeke wat oopgemaak word? Die evangelie van Jesus Christus. Want Jesus het gesê, ek oordeel julle nie. My woord sal julle oordeel in die laaste dag. Amen. En die see en die dode is gegee wat daarin was, en die dood en die doderyk het die dode gegee wat daarin was, en hulle is geoordeel elkeen volgens hulle werke. En die dood en die doderyk is in die poel van swaal en van vuur gewerp. Dit is die tweede dood. En as dit bevind is dat iemand nie opgeskrywe was in die boek van die lewe nie, is hy in die poel van vuur gewerp. Daarom is daai woord so belangrik. Ek wil afsluit vanmôre en ek wil vir jou sê, in hierdie proses, terwyl hierdie proses aan die gang was, en nog steeds is, het God met bouplanne begin. Hy het met bouplanne begin. En Jesus staan op die aarde en hy sê, in die huis van my Vader is daar baie wonings. Jy sien, die nuwe Jerusalem was al aan die bou. Hy sê, ek gaan nog vir julle plek voor te berei, en as ek gaan ek terug om julle te kom haal. Ek weet julle moet vanmôre baie mooi luister na oom Pieter. Luister baie mooi. Jy moet sorg dat jou naam bordjie op een van daardie deure hang. Jy moet vandag sorg, want jy sien as jou naam nie in een van daardie deure hang nie, en jou naam nie daar opgeteken is nie, dan gaan dit beteken dat jy deel is van hulle wat die slagoffer geword het van God se toorn en God se oordeele. Ek gewaar die Here se salwing is hier. Ek het nog baie om te preek, maar ek sien 'n paar ouens kyk my nou baie kwaai aan en hulle dink, ek het nou fout gemaak om vanmôre te kom. My vrou vra my, gaan daar 'n uitnodiging vanmôre wees? Ek sê, ek weet nie. Ek het nie geweet nie tot nou toe. En dit gaan baie eenvoudig wees. Baie eenvoudig, ek gaan nie eens vir jou vra om hier voor te kom staan nie. Ek gaan nie vir jou bid nie. Ek dink jy het genoeg gehoor vanmôre om jou te laat besef wie jy is. Jy's 'n koning en 'n priester. Jy's meer as oorwinnaar in Jesus Christus. Jy's uit God gebore. Jy's 'n seun en 'n dogter van die Almagtige. Jy's deel van die oorwinningsproses. Jy sien, binnekort gaan daai proses in twee verdeel. Die skape gaan die een kant toe gaan en die bokke gaan die ander kant. En nou wil ek dit weer sê, niemand kan hierdie proses keer nie. Kan nie. Terwyl hierdie proses aan die gang is,
ek en jy vandag 'n kans om vir Jesus te vra. Jesus, maak seker, my naam hang aan een van daardie deure in die woning van ons Vader. Want ek wil vanmôre vir jou sê, kind van God, die vuils, daar's net een sonde wat nooit vergewe kan word nie, en dis die eerste sonde nie, hulle noem dit laster. En dis laster teen die Heilige Gees. En die een van julle wat hier sit vanmôre, het ooit daai daad gepleeg nie, anders sou jy nie hier gesit het nie. Want die een wat die daad pleeg, laster teen die Heilige Gees, sal nie 'n begeerte hê om na die huis van die Here te kom nie, want die Gees van God sal hom vir ewig verlam. Daarom weet ek jy het dit nog nie gedoen nie. Daarom is ek oortuig jy het dit nog nie gedoen nie. Maar almal van ons wat hier sit vanmôre, het vanmôre 'n paar sekondes nodig. Net ons hoef dit te buig en met Jesus te praat en te sê, Jesus, ek dank U vir die kruis. Daai nuwe koortjie, ek het nog nooit gehoor wat ons vanmôre gesing het, dit is so mooi gewees, die 4 verse van die voete, die troon, die kruis, die genade, die graf, thank you for the grave, the throne. Ek gaan Suster Susan vra my koortjie vir ons te speel. En ek wil hê ons moet saam kollektief vanmôre God dankie sê vir hierdie proses. 'n Proses wat nie kan omkeer nie. En as jy gaan dit maak. Jy gaan dit maak. Want ek het vergeet om vir jou te sê, groter is hy wie in jou is, dan hy wie in die wêreld is. Groter! Lof aan die Here gebring het, wil ek ons met hierdie koortjie saam sing. Is hierdie ene, né? Is hy, né? Ons gaan hom saam sing. En dan gaan ek, terwyl julle dit sing, bid vir elkeen wat in hierdie tabernakel is. Ek en Kluis. En dan gaan die Heilige Gees vra om van hart tot hart te gaan. En dan gaan ek die Heilige Gees vra, mag ek dit doen? Om net te draai by Jesus te maak. Amen. Jy wat geweet die Bybel sê, Jesus sal, die Heilige Gees sal na Jesus toe gaan. Amen. En hy sal by Jesus gaan haal en dit aan ons verkondig. Amen. Amen. So ons wil vra om net 'n draai daar te maak. En net vir Jesus te sê, Jesus, nie vergeet nie. My naam is Pieter van Wyk. Nie vergeet van my nie. Skryf my naam op my kamer neer. Van my vergeet. Halleluja. Ons bring eer aan die Here. Ek sal my vrou vra om so lank voor hom te kom. Kom ons gee eer aan die Here, at the cross, He died for me, at the cross at Calvary, at the cross, He paid the price. Lord, I thank you for the cross. Ek dank U vir die woorde, dit is volbring. As jy bly was hier vanmôre. Amen. Terwyl ons dit gaan sing, gaan ek vir jou bid en ek gaan vir die Heilige Gees vra om by Jesus te draai. Net seker te maak, jou naam is daar. Want jy gaan vir ewig koning wees. Om rede van die kruis. Ons bring eer aan Jesus, kom ons sing en dankie Here.